As jy nog nuut is en jy is nie seker hoe die app werk nie, gaan ek gou vir jou verduidelik. Sodra jy ingelog het, of die app of deur Google, maak nie saak nie, dan is daar twee belangrike goed. Die eerste een is die streepies regs bo en die ander een is as jy nou iewers ingegaan het en jy wil terug gaan na die home screen toe, dan druk jy op crowd 1 links bo. Goed, so kom ons begin gou. Ons gaan net eers afskraal. Ons sal nou deur die streepie toolbar gaan. As jy afgaan, kom ons begin net bo by manager. As jy op manager gaan druk, jy gaan nou ietsie anders sien, dalk starter. Dan gaan dit presies vir jou sê hoeveel punte jy nodig het en die punte kry jy as jy mense onder jou inskryf. Hoeveel punte jy nodig het om op te gaan met die levels. Jy gaan nou nog nie op team leader dalk wees nie, dalk is jy al, maak nie saak nie. En ja, daar sê dit hoeveel punte ek nodig het om nou weer op te gaan. Dan druk ek weer op crowd 1 om terug te gaan. Die volgende ding is, jy wil weet hoeveel geld daar in jou rekening is. So jy gaan af tot by account balance. Dit is die bedrag wat jy kan trek deur gift codes te maak of Luna toe te stuur of deur 'n bank withdraw, enige manier wat jy verkies. As jy op die pijltjie regs druk, dan sal jy crowd 1 reward sien. Dit het onlangs verander van owner rights na crowd 1 rewards. En dan sal jy ook sien die bene, jou bene, hoeveel punte op jou bene is. Die been wat 0 het, is die been wat jy gaan gebruik om die volgende persoon mee in te skryf. Goed, dan die potential bonus moet jy asseblief nie jouself aansteer nie. Dit is net 'n motivering vir jouself dat as jy mense bereg inskryf onder jou bene, dat jy dalk daai bedrag gaan kry. So dis nie iets waaraan jy jou regtig moet steer nie. Op die streepies sou ek sê jy moet gaan na account toe. Jy kan settings toe gaan en jou goedjies daar gaan verander. Enigiets wat jy wil gaan verander. Of jy kan weer op die streepies druk, account. En jy kan jou KYC gaan doen. Dit is sommer net jou ID en jou selfie wat jy insit. En jy kan jou downline gaan kyk. Onthou nou net, as jy in is by jou downline, moet jy op details gaan druk om te sien wie onder jou is. Die mense wat by overview is, gaan nie vir jou wys wie regtig onder jou is nie. So dan kan jy daar presies sien wie is onder jou. As jy op iemand gaan klik, dan gaan jy presies sien op watter been sy is. Hy of sy is op die regterbeen by my. Goed, dan die volgende ding wat jy graag sal wil sien, is by account en earnings and payouts. Hierso kan jy sien die heel boonste bedrag is dit wat jy tot nou toe kon trek. In my geval van 16 april tot 28 mei is dit €6,840. Daar is alles wat inbetaal is en verder kan jy hierso ook regs gaan en na alles gaan kyk wat jy al behaal het. Dan weer op die streepies, account, daar is jou gift codes wat jy kan gaan koop. Sodra jy €99 het, kan jy 'n wit gaan koop. En dan sal dit sommer vir jou sê hoeveel jou in jou rekening het ook. As jy weer op die streepies gaan druk, daar is so baie wat jy kan doen, jy gaan moet rondspeel hiermee. Kan jy by, van nou eers vir julle wys hierso by info en by bonus kan jy ook gaan kyk, daar is die verskillende bonusse, al die inligting. Hierso is info, belangrike info, presentations en promo. Daar kan jy so 'n bietjie video's en logo's en allerlei goeders kry. En dan die belangrikste is om maar altyd te kyk by die streepies. As jy sien by nuus, daar's 'n rooi kolletjie, dan beteken dit daar's iets wat jy nou nog nie gesien het nie. Hulle het nuwe nuus opgesit. Soos in hierdie geval is ons die 26ste Mei op 5.5 miljoen members in die wêreld. En jy kan dit like. So daar is die app. Gaan speel 'n bietjie rond, kyk wat jy reg kry en vra as daar iets is wat jy wil weet. Sterkte.